Môre graad 6 se. Hoop dit gaan goed met julle en julle het 'n fantastiese naweek gehad. Ons gaan hierdie week bietjie begin met waterbesoedeling. Wat 'n mens kan doen om dit te verhoed en hoe mense dit kan help mee. Ons gaan ook kyk na vlei lande. Wat is die belangrikheid van vlei lande? Jy sal ook saam met hierdie les sal jy drie YouTube skakels kry wat jy kan kyk by die huis. Indien jy dit nie kykie is dit nie 'n probleem nie die makiesakke dit het begin interessante feite raak in 'n vlei lande en graad 6s ons is nou in die middel van die jaar amper en jy beweeg na graad 7 se kant toe maar een ding wat jy baie mooi moet onthou geen mens het nog ooit maklik bo uitgekom nie so jy moet bereid wees om die trappies te klim en om hard te werk en hierdie wat jy nou by die huis doen is hard werk want ek weet dit is nie altyd maklikie soos ek verlede week ook vir julle gesê het haal jou glimlag suggie uit Lag vir alles om jou want ons kan nog elke dag kan ons met mekaar gesels. Jy is welkom om my nog te e-pos indien daar enige probleme is. So sit terug en geniet week 25 tot 29 Mei se werk. Prentjie A op bladsy 91 is vir my baie hartseer prentjie en dit word deur mense veroorsaak. Diere gooi nie leeb bottels ou motorbande, plastiek. Enig iets wat nie in water hoort nie. Ons mense doen dit. En dit is my uiters hartseer om te dink as jy eendag jou kinders wil leer visvang, wat 'n baie lekker stokperdjie is en die water word so ganteer, gaan daar verseker nie vis lewe oorwees in en enige dam nie. Almal van ons weet reeds wat het met die Hartbeespoortdam gebeur in Noordwes. As jy mense aan die twee prentjies kyk, kan 'n mens duidelik sien dat prentjie B baie beter is. Hy's dis 'n gesonde prentjie daar as jy dit so kan noem. Prentjies waar water skoon is, dui ook dan aan dat die ekostelsel daar gesond is. Eienskappe van gesonde water is, dit beweeg, daar's waterlewe, daar's plante wat lewe daar. Jy kan voel sien nes maak daar. En dis belangrik vir ons om seker te maak dat ons die water oppas en dat ons dit nie sal besoedel nie. Waterbesoedeling kan op verskeie maniere plaasvind. Ons kyk na onoplosbare stowwe soos olie en plastiek, oplosbare stowwe soos seep en kunstmis en kimia uit toiletafval. Nou as jy net na daai drie kyk, is dit lewensgevaarlik. Kyk maar na die prentjie wat ek vir julle gewys het. Geen persoon wil langs daai water lewe nie want dit bring ook siektes soos skolera en diarree. Kom ons kyk gou na die belangrike sleutelwoorde. Kunsmis is chemikalia wat gebruik word om plante beter te laat groei. Nou die probleem is as hy kunsmis in die water beland, dan maak dit die water vuil en dit is nie gesond vir vis, die vissies wat daarin lewe nie. Kolera is 'n siekte wat deur kieme in menslike onlasting veroorsaak word. Rioolvullis is menslike afval wat in die toilet afgespoel word. Insekdoders is chemikalië wat gebruik word om insekte dood te maak. Ons het reeds gesê diarree is 'n siekte wat jou ontlasting baie los en waterig maak. Ontlasting is soliede toiletafval. En dan biodiversiteit is al die verskillende soorte plante, diere en ander lewende goed wat in 'n ekostelsel bestaan. So asse mense kyk na hierdie prentjie, kan 'n mens duidelik sien die ekostelsel wat ons hier probeer uitbeeld is glad nie gesond nie en op tot maniere kry om wel plekke te kry waar mense goed kan weggooi dat dit nie so in riviere beland nie Kom ons kyk bietjie nou meer in detail na die hoofoorsake van waterbesoedeling Onoplosbare stowwe byvoorbeeld olie, plastiek, motermande, blikke en glas Nou dis goed wat glad nie in water kan oplos nie en dit kan ook veroorsaak dat diere daarin vasvat en dan kan hulle doodgaan. Oplosbare stowwe, byvoorbeeld seep, kunsmis, insektedoders, sure en giftige chemikalieë. Ons kan dikwels nie bo genoemde sien nie, maar dit is dodelik vir mense, diere as hulle die besmette water gebruik. Kimme en toiletafval, byvoorbeeld diarree. Mense gebruik riviere om dit ontlas En dit veroorsaak dat daar baie skadelike kieme in water is wat veroorsaak dat visse doodgaan en enige vorm van water lewe bedreig word. Met ander woorde, as jy die vuil water sou drink sonder om dit deur 'n reinigingsproses te sit, dan is die kans baie groot dat jy ook een van die dodelike siektes kan optel en as jy nie vinnige mediese behandeling ontvang nie, dan kan dit selfs dodelik wees. Ons gaan nou 'n bietjie kyk na die belangrikheid van vlei lande. Nou voordat ons verder gaan, vlei lande is die natuur se natuurlike watersuiwering metode. Jy sal ook sien soos later in die lesse weer na vlei lande kyk hoe die proses werk van vlei lande en hoekom is vlei lande so belangrik vir ons om ons water standaard watergehalte hoog te hou. Ons gaan ook 'n bietjie kyk na die impak van die verlies aan vlei lande op biodiversiteit en watergehalte. Wat belangrik is hier is dat jy die sleutelwoorde wat ook op hierdie bladsy vertoon, mooi sal deurlees en verstaan en weet waar dit inpas by vlei lande. Maar kom ons kyk gaan na vlei lande. Hoekom is dit 'n belangrike ekostelsel? Hulle sê vir ons: Vlei lande verskaf 'n habitat. Nou as almal weet 'n habitat is waar diere bly en broeiplekke vir baie verskillende soorte plante, diere, veral voëls en paddas. Vlei lande is 'n waterbron vir plante en diere. Vlei lande filtreer die water om dit te suiwer. Hier kom dit nou in waaroor ons nou net gepraat het. Hulle verwyder beide oplosbare en onoplosbare stowwe uit water. Vlei lande werk soos reusesponge wat water stoor en oorstroming tydens swaar reëns veroorsaak. In droëseisoene waar daar nie veel reën is nie, help die water uit vlei lande om riviere en stropies aan te hou vloei. So dit is maar net 'n paar belangrike aspekte van vlei lande. Jy sal ook, saam met hierdie lesse wat ek reeds vir jou genoem, drie YouTube skakels kyk. Sou vroum hulle te kyk. Dis baie dis baie baie oulike werkjies wat hulle vir jou verduidelik. Hulle sê vir jou hoekom vlei lande belangrik is. Maar as jy net kykie die inligting wat in jou handboek is, is ook voldoende. En ons sal weer as ons by die skool kom net gou weer kyk na die natuurlike watersuiwering en hoe maklik dit eintlik is om 'n vlei land demonstrasie te maak. Nou alles wat 'n mens doen, het ook gevolge. En hier kyk ons nou die verlies aan vlei lande op biodiversiteit en watergehalte. Wanneer vlei lande verwoes word, vernietig ons die habitat van 'n klomp diere. Sommige sal vrek en ander sal wegtrek. Dit beïnvloed die biodiversiteit van die vlei land ekostelsel. Hier gaan ons ook net 'n bietjie vir hulle sê wat is biodiversiteit. Dit is die terme wat ons gebruik van al die verskillende soorte plante, diere en alle lewende dinge wat in 'n ekostelsel voorkom. Nou kom ons kyk hierna gebruike van vlei lande. Hulle sê daar baie verskillende soorte diere en plante woon in vlei lande. Hier by figuur 8 sê hulle vir ons, vlei lande word vir landbou gebruik, byvoorbeeld vir die kweek van rys. By figuur 7 vlei lande word gedreneer om huise, paaie en fabrieke te bou. Ons kyk ook na die direkte oorsake as vlei lande vernietig word. Kom ons kyk na al daai visse wat net daar lê. En dit is maar net visse. Alle diere wat in daai ekostelsel sou gelewe het, sal dan aan 'n ander plek moet kry om te bly. En baie keer is 'n ander plek nie naby genoeg vir hulle en hulle sal ook uitsterf. Oblaat sy 99 is daar 'n gevalle studie wat jy moet deurlees en hulle gee vir jou meer inligting oor die Blesbokspruit Vlei land. Hulle sê ook vir al die verskillende diere en plante wat daar groei, wat daar voorkom en Hoekom is 'n vlei land vir hulle so belangrik? Jy moet ook tydens hierdie les vra hulle vir jou om navorsing te gaan doen oor ander vlei lande op die internet en dan moet jy 'n vraaglysie rondom dit voltooi. Maar as jy dan nie internet toegang het om die vraaglysie te voltooi die navorsing te doen nie, kan jy plaas sy 99 se gevalstudie van die blesbokspruit vlei land gebruik as jou inligtingbron en jy kan die vra rondom die vlei land antwoord. By 'n siening van onderwerp 8 op bladsy 100 is dit belangrik dat jy dit doen soos hulle vir jou vra. Ek gaan weer 'n voorbeeld gee. Hulle vra daar vir jou: Skryf 'n sin om die betekenis van elke woord in die onderstaande kassie te verduidelik. Nou hier het ek vir julle voorbeeld gegee. Byvoorbeeld, die watergehalte van die folder vir is besig om baie swak te word. Hier skryf jy die woord in 'n ander kleurpen en jy onderstreep die woord. By die ondersoekingsaktiwiteit moet jy slegs die tabel ondersoek en dan moet jy vraag A tot F net mooi voltooi volgens die inligting wat in die tabel is. Nou sit ons nog kyk na al die verskillende maniere van waterbesoedeling en hoe vuil water kan wees en hoekom dit vuil is. Ons gaan nou 'n bietjie begin kyk na prosesse om water te suiwer. Op bladsy 101 sal jy 'n aktiwiteit kry wat jy letterlik net na die prentjies moet kyk en dan moet jy die vrae rondom dit voltooi. Interessante vrae. Jy, jy hoef nou net in jou boek in te vul nie, maar ek wil hê jy moet 'n bietjie dink daaroor. Hoe kan jy help om water nie te besoedel nie? Goedekies om aan te dink. As jy naby 'n rivier is en jy gooi goed op die damwal, om besoedel nie die water nie, maar die oomblik as die wind opkom en dit word in die water ingewaai, dan is jy deel van die proses wat water besoedel. So ek wil hê jy moet 'n bietjie stil staan hier en vir my aan vyf metodes dink hoe jy as 'n 12-jarige kind kan help om water nie te besoedel nie. Oblaatsie 102 en 103. Vra hulle vir ons, hoekom het ons skoon water nodig? Nou dis eintlik baie eenvoudig. Mense en diere het skoon water nodig om te oorleef. Vuil water veroorsaak 80% van alle siektes. Ons gaan nou kyk na die vyf metodes hoe ons water kan suiwer. Nou die eerste een waarna ons bietjie in detail gaan kyk is sifting van water, die filtrering van water, afsakking, dekantering, asook die kook van water. Weerens belangrik hier, kyk vir my asseblief na die sleutelwoorde dat jy net bewus is wat elkeen se betekenis is. Hier gaan ons in kort net elke proses verduidelik. Sifting is groot goed en water sal agterbly as jy dit deur 'n sif gooi. Kom ons kyk dan filtrering. Werk op dieselfde beginsel as sifting, maar hier kan jy 'n lap of 'n hemp gebruik. Dit is byvoorbeeld as jy by die viswaters is en jy wil water reinig, kan jy letterlik jou hemp gebruik. Jy kan hom bo oor 'n emmer sit en jy kan die water wat in die dam is afgooi. Dit is nog steeds nie reg om te gebruik nie. Daar is nog 'n paar prosesse, maar ten minste sal jy al die groot onoplosbare stowwe agterlaat bly. Afsakking het ons reeds in die vorige lessies bietjie behandel. Vuil water is 'n mengsel van water en skadelike stowwe. As dit vir 'n tyd staan, sal die swaar stowwe afsak en op die bodem gaan lê. Dan met daai selwe mengsel kry ons dekantering. Nadat die stowwe in vuilwater afgesak het, moet dit versigtig skuinsgetild word om die skoon water af te gooi, soos al die vuil stowwe agterbly. En as jy dan klaar die boonste vier stappe gedoen het, kan 'n mens na kook kyk en dit is, nou dat jy die water gedekanteer het, kan jy die water kook om al die kieme wat jy nie sien nie dood te maak. Steeds sal ek nie aanbeveel dat jy die water gaan drink nie. Daar is kloorpille wat mense kry wat mense nog kan bygooi en op hierdie manier kan 'n mens seker maak dat die kieme wat 'n mens nie met die blote oog kan sien nie, ook sal doodgaan. Na 'n harde week se werk, is dit altyd lekker om terug te kyk en te sien hoe lekker die werk wat jy voltooi het. Nou ek kan nie wag by die skool om almal van julle se werk te kry en dit noukeurig na te gaan en met julle te verduidelik waarmee jy nog sukkel nie. Hierdie volgende wil ek gou met julle deel. Maar dis eintlik net 'n grappie. Hoop julle het 'n wonderlike week gehad en ons kan regtig waar nie wag om julle weer by die skool te sien nie. Indien julle vasbrand, my e-posadres is op hierdie skyfie. Vra van mamma of pappa my te kontak en ek help julle graag. Geniet die naweek verder.